uitdagings, want U is die liefdevolle God. Dankie vir die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat ons ook verder kan lei, soos ons sal deel wees en deel neem aan hierdie nagmaal dan ook, my God. Lei ons dan verder in Jesus naam, amen. Ek sê altyd dat wanneer ek 'n preek sal lewer, hulle maar altyd sing voor ek die preek lewer, want dit kalmeer my net. En dit inspireer my ook om dan die boodskap te bring. Baie dankie vir die uitnodiging om vandag te preek op hierdie spesiale aangeleentheid waar ons die nagmaal sal vier. En dis 'n geseënde Sabbat vir u almal. Die titel van my preek is Hernieuwd deur God se genade. En ons skriflesing kom uit Efesiërs 2 vers 8. En ek neem dit uit die Afrikaanse 2020 vertaling. En dit lees as volg: Want uit genade is julle verlos deur geloof. En juis dit kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. In hierdie preek sal ek poog om nommer 1 die genade van God onder die vergrootglas te plaas. 2 Die praktiese uitwerking daarvan in ons lewens. 3 Met die deel wees en deel neem aan die nagmaal ons harte en ons lewens uitnooi tot 'n hernuwing in Christus. En ek vra myself af vanoggend, is God se genade 'n werklikheid in ons lewens wat meebring 'n diepe verhouding met Christus? Die begrip van God se genade is beslis een van die mees sentrale en diepgaande konsepte in die hele Bybel. En die Webster Woordeboek definieer dit as volg: die onverdiende liefde, guns en barmhartigheid van God in Christus. 'n Gratis geskenk, 'n toestand van versoening met God deur Christus. Ons skriflesing bevestig ook die onverdiende guns wat God aan ons bewys deur sy genade. In die woord van God word dit duidelik gestel dat die mens deur sy sondige natuur geskei is van God, maar deur die offer van Jesus Christus aan die kruis kan ons weer eens met God versoen word. Hierdie genade is 'n vrye geskenk van God, sonder dat dit verdien of verdien moet word deur menslike prestasies. In Romeine 11 vers 6 sê Paulus: Maar as dit uit genade is, is dit nie meer op grond van dade nie. Want anders sou die genade nie meer genade gewees het nie. Ons verlossing is uit genade en nie werke nie. Jy sien, God se genade strek tot in alle areas van ons lewens. Alle areas van ons lewens. En dit beteken dat ons as gelowiges voortdurend in 'n verhouding van afhanklikheid van God se genade lewe. En dit bring mee 'n gevoel van sekuriteit
in die harte van die gelowiges, vooral gesien in die lig van die volgende 7 punte wat ek nou gaan noem. God se genade kan vooral in die volgende 7 areas van ons lewens waargeneem word. Nommer 1, die vergifnis van sonde, redding van die verlore, God se genade beskerm ons ook teen gevare, die aanbied van geestelike leiding en krag, die krag om te verander en te groei in heiligheid. Jy sien, God se genade is 'n bron van hoop te midde van die lewe se uitdagings en beproewinge. God se genade is 'n bron van ons hoop op 'n ewige lewe saam met God. En soos ons die nagmaal sal vier, is dit ook met die hoop op daardie ewige lewe saam met God. Wanneer ons hom liefhet en sonder voorbehoud aan hom onderwerp. Wanneer ons sy juk daagliks met blydskap aantrek. Wanneer ons sy karakter daagliks in ons lewens reflekteer. Wanneer ons hele wese, dit wil sê ons verstand, ons hart en ons siel aan hom oorgee, dan aanvaar ons die genade van God en raak dit 'n werklikheid in ons lewens. God se genade is 'n werklike krag wat die harte en lewens van ons as Christene transformeer en ons opgeroep word deur Christus tot 'n diepe verhouding met ons. Ons word opgeroep om die verandering wat deur Christus se transformerende genade in ons lewens bewerkstellig is, in ons lewens te openbaar. Ons moet die lig in die wêreld wees, deurdat ons Christelike karakters 'n positiewe invloed uitoefen in die lewens van ander en teen die invloed van Satan. Wat 'n voorreg duisend het ons nie vandag om deur die genade van God deel te wees en deel te neem aan die nagmaal, met in aggenome dat ons lewens heeltemal anders kon gewees het. Die deelname aan die voete was en nagmaal was nog altyd 'n emosionele ervaring. Jy sien, met die voete was reflekteer ons op die nederigheid van Jesus om die voete van sy disippels te was. Maar ook belangrik, dit gun aan ons die geleentheid om verkeerde dinge reg te maak. Die nagmaal herinner ons daaraan dat deur te reflekteer op die kruisdood van Jesus, dat ons Jesus se liefde vir ons opnuut sal ontdek en verstaan. Ons deelname aan die nagmaal is aktiewe bevestiging van ons geloof en ons deelname aan die gemeenskap van gelowiges. Dit is 'n herinnering dat ons deel is van die liggaam van Christus en dat ons deur sy genade verenig is met hom en met mekaar. Ellen G. White skryf in die Desires of Ages en ek haal aan: Christ has instituted this service that it may speak to our senses of the love of God that has been expressed in our behalf. There can be no union between our souls and God except through Christ. The union and love between brothers and brothers must be cemented and rendered eternal by the love
of Jesus. And nothing less than the death of Christ can make his love efficacious, that means effective for us. It is only because of his death that we can look with joy to his second coming. His sacrifice is the center of our hope. Upon this, we must fix our faith. Bet ons deel wees en deel neem aan die nagmaal. Vandag kan ons baie dinge kommunikeer. Ons aanvaarding van die genade en liefde van Jesus. Die herinnering aan die dood van Jesus aan die kruis. Saam met die Here, liefde vir broers en susters. Met die deel wees en deel neem aan die heiligmaal, mag ons vandag, soos ons hier is, 'n persoonlike hernuwing in Christus ervaar. Gesien in die lig van ons verbinding tot die volgende aanbevole handelinge, wat alleenlik uitgevoer kan word deur die genade van God. En soos ek deur die volgende punte sal gaan, vra ek u, sowel as myself, om diep te reflekteer in terme van die persoonlike hernuwing en die aanbevole handelinge. 'N diepe bekering. Bekeer van alles wat God oneer aandoen in woorde, gedagtes en dade. Wanneer God vandag sy soekende lig in ons harte skyn en vir ons die sondes wys wat ons nie eens geweet het daar is nie, sal ons sondes sien soos ons dit nog nooit gesien het nie. Wanneer ons daardie punt van diepe bekering bereik het, begin God ons vandag oopmaak vir die Heilige Gees om groter beheer oor ons lewens te neem en sal die verkokende winde van herlewing in Christus ervaar. 'N diepe bekering soos ons kom na die nagmaaltafel. Die tweede een, om foute reg te maak. Dis nie maklik om vergifnis en restituisie te soek nie, maar herlewing en soos ons kom na die nagmaaltafel vereis dit. Ons word opgeroep om vooraf vergifnis van andere te soek en werk om verkeerd reg te maak, sodat God ons lewens kan omkeer en herlewing stuur. Nommer 3. Terugkeer na die plek van totale gehoorsaamheid. Maak seker dat jou hart reg is met God. As jy herlewing wil hê vandag, is dit vir jou beskikbaar. Wanneer hy vandag sy gees op jy uitstort, sal niks meer dieselfde wees nie. En soos ons sal weggaan vanaf die nagmaaltafel, mag dit 'n nuwe begin vir ons wees. Herlewing sal kom wanneer ons met 'n oortuiging vir God sê, wat U ook al van my verlang, en wanneer U dit verlang, dit sal ek doen. As ons sê, God, ek het jou lief, maar nie probeer om hom en die Heilige Gees wat met ons praat te gehoorsaam nie, kan hy nie sy gees op ons uitstort nie. Volgende punt, God se teenwoordigheid te soek. Wanneer ons soggens opstaan, terwyl ons deur die dag gaan,
totdat ons ons koppe saans op ons kussings neerlee. Kyk ons na die Here en bid. God, ek moet jou dieper ken, want ek is lief vir jou. God wil hê dat ons hom intiemer moet ken, in volle beheer van ons lewens moet wees, en ons nader aan hom trek. Jouself positioneer vir God se herlewing in jou lewe. Soos ons vandag hier sit, is dit jou begeerte dat God in jou hart 'n nuwe en 'n kragtige werk moet verrig. In Matteus 5 vers 6 stel Jesus dit as volg: Geseend, geseend is die wat honger en dors na geregtigheid. Christus het dit duidelik gemaak dat wanneer ons na hom honger en dors kom, sal jy versadig word. Ten slotte, laat ons dus vandag met 'n nederige en 'n dankbare hart na die nagmaal kom, terwyl ons die genade en liefde van God in ons lewens aanvaar en ervaar. Laat ons onthou die onvoorwaardelike liefde en genade wat God aan ons betoon het deur Jesus Christus. Mag ons oopstaan vir die werk van die Heilige Gees en bereid wees om ons lewens te hernie deur die genade van God. Amen.